Is jy seker soos jy vanoggend in daai stoel sit dat die mense vir wie jy die liefste is se saak met die Here reg is? Dat hulle hierdie ding van genade verstaan en dat dit nie gaan oor verdienste nie. Jy twyfel of hulle regtig hierdie ding begryp, want jy sien nie die vrug in hulle lewe nie. Julle, wat moet en kan ons anders doen op Paasfees as om dit te gaan herbevestig in die mense se lewens vir wie ons lief is? Al voel dit vir jou, ek kan nie met hierdie persoon daaroor praat nie, vra vir die Heilige Gees om jou op hierdie dag getuie te maak. Want hierdie dag is nie net vir jou en my nie. Dis ook vir al daai groepe mense wat ek vandag genoem het, daai mense wat ons nie seker is oor wat gaan met hulle gebeur nie. En Jesus se rou, Jesus se ween, Jesus se hartbreek is juis vir daai mense. Hulle besef nie wat het ek vir hulle kom doen nie, sê die Here Jesus. Hulle besef nie wat is vir hulle nodig vir hulle redding nie. Wat was vir hulle nodig nie. Ons kan aan die ander kant van die kruis staan en ons kan dit bevestig. Ons sien 'n baie beter prentjie as die mense in daai tyd. Ons het die woord van die Here wat dit vir ons opgeskryf het deur die Heilige Gees. Moenie dat 'n ongemaklike gesprek in die plek staan van iemand se ewigheid nie. Moenie dat jou gevoelens van vrees en van wat gaan hierdie persoon nou dink in die plek kom staan van wat daai persoon miskien mag red nie. Maak seker jy hou jou oë gefestig op die ewigheid.